Alleen of eensaam. Deuteronomium 31 vers 8 sê: Die Here is die een wat voor jou uitgaan. Hy is by jou. Hy sal jou nie in die steek laat en jou nie verlaat nie. Moenie bang wees nie en moet jou nie laat afskrik nie. Alleenheid is iets anders as eensaamheid. Die een is fisiek en die ander psigologies. Baie mense is alleen, maar nie eensaam nie, of eensaam in hulle eie huwelike. Maak eerder die meeste van jou alleen wees. Baie verkies vandag om enkel te wees en is heel gelukkig so. Vir baie ander is dit 'n salige vooruitsig om net alleen te kan wees. Onthou, enkellopendes het ook vol lewens. Hulle werk, familie en vriende neem baie tyd en baie is betrokke by die kerk, klasse, klubs of sport. Nee, besluit om die beste te maak van die seisoen waarin jy is. Mense trou in elk geval vandag eers veel later. Rig jou plek in soos jy dit wil hê. Doen die dinge waarvan jy hou. Gaan eet uit, besoek museums, reis. As jy vorentoe jou lewe met iemand deel, sal jy moet kompromeer. Doen nou jou eie ding. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek leef nou in hierdie seisoen, nie in die verlede of die toekoms nie. Help my om die meeste hiervan te maak. 'n Ander seisoen sal weldra aanbreek met ander omstandighede en uitdagings. Amen. Die Here seën jou.